Welkom bij de 33e aflevering van Petronel Gesels online hier op mijn Facebookplaats zowel als YouTube. Een jaar geleden het ek begin skryf en begin gesels en begin dink en begin plot saam met 'n vriend van my en verskeie ander vriende van my aan die projek Seeblom en Elke Vrou wat ons op die 11de Junie 2021 uiteindelik kon bekendstel. Hierdie produksie is fyn uitgewerk, van teks tot musiek tot die konsep rondom dit saam met verskeie mense en groot invloede voor en agter die skerms. Ek is in besonder trots op die groep wat saam met my toer, die musikante, en ek is in besonder trots op die vennootskappe wat ons opbou soos ons die pad vat. Nou het ons in die afgelope naweek die 8ste en 9 Oktober as deel van Tuinbou Maand ons eerste toer met 'n Blom en Elke Vrou geneem. Hierdie is ook Borskanker Bewustheidsmaand en daarom vier ons die Blom en Elke Vrou met oorgawe en herinner ons mekaar daaraan dat daardie blom in jou en elk van ons man en vrou al die aandag in die wêreld verdien. Ons het weggetrek by Mariesburg en ons is daar na the Drama Factory in die strand. Maar in ons video vandag is ons saam met Alta Squad van hierdie blare toe die banners aankom, want ons kon nie die fisiese blaar agtergrond saam met ons op toer vat nie, dis onprakties. En dit is geborg op met verskeie vennote, Yesterday sowel as Romeo van Succession Financial Planning. Geniet dit saam met ons. Ik heb nog niks afgenomen, dit is zo typical. Alta is bezig om nee. Ik zie jou, we boxen op de melk van ons portable banner waarmee ons gaan toer. Zij is nou box 2, ons klinke glasie boerplaas op die geskikkundige oomblik. Jesse, maar dit is gerieflikke goed, nee? Met ons eerste optredes was het groot, prachtige, levendige blare wat een groot story was om te vervoer. Onprakties vir die pad ongelukkig. En saam met die hand van Romei en Alta en Zandra is hierdie gedoen. Die blomme nak. Baie dankbaar vir ons printers ook. Ja, ons sal allemaal vir julle wys. There we go. Okay, Alta, the big moment. Exciting times. Ah, ek is so blij, jy is enthousiast, jy is my vriendin. So blij. Hierdie is dan een ontwerp hier tussen Alta en Zandra van Yesterday. Maar as ons hier nou vertel wie dit geprint het en wie vir ons gehelp het om het gedoen te kry. Hier in Mosselbaai doen ons dinge saam. En ons vat het, check die smart boote. Ekies. Kies, ons is hier by die Alta se die blare workshop. Hierdie ding is so lang, dat hy so lang is soos 'n lang vrou. Daar sê, sê vrou. As 'n blom in elke vrou, ons gaan nou nie vir julle al drie uithaal nie, maar daar staan sy Alta Squad na alle harde werk met een van ons pragtige banners, 'n blom in elke vrou. Dit is plaas hier so, skapies. Hier staan Franco regtig mooi, daar gaan Dominee Engelbrecht goedkies uit te gooi. Jy kan maar in ons plek het gaan sit daar, altas in die busie, hier is hoenders. Prachtig hier so in Mariesburg, kyk hoe mooi. Ons is op pad daar na die blom toe. Ons is absoluut in die hemel, by ons diepe mense. Maar vandag kom staan ek voor jou en ek vra dat jy weer met my in die poel van lang gelede kom spoel om jou hoe ons even my love, I'm in love with you.
my comfort with them fun. Alles van wat pronk in sieraad was,
speciaal en mooi is in jouw van de wereld. Thank you.
die skepen rondom my, en die schaduwen van doodspringende bergen, en kettings in slaven my, sal ek sing van Afrika. Van Afrika is die zon soos een visie brand. Ek sal sing van Afrika is die zon sal. En dit in somer sal ek sing van Afrika. Zelfs al word ik naak en verbrand aan de paard, zelfs al word ik fonteinen van geluk leeg gemaakt, zal ik staan van een gezonde dansen met die dood. My kwip is myne, dis na my wat hy se hart verlang. Kom lief klom, kom ons het veld toe, en maak ons onder die henningblom toe. Vroegoggend kan ons weer gaan kyk, of die kapoppo Yeah.
Baie dankie vir almal wat saam met ons kom kuier het op hierdie heerlike eerste blitstoer van Blom, 'n blom in elke vrou. Dankie vir alles vir note. En 2022 sien ons binnekort. Daar het ons nou gery op die pas van Gordons Bay af en hier is ons 25 km voor Swellendam. Kyk gerus meer op my webwerf petronelbaard.com Blom oor al die musiek vir note sowel as ons toerprogram vir 2022 binnekort beskikbaar. Volgende week gaan ek op toer saam met Stef Kreer en verdubbel die geluk. Ons speel vanaf Middelburg in die Ooskaap na Burgersdorp, lei die Graaf Renet en op die vlakpad stal tussen Aberdeen en Willowmore. Sien jou daar, maak kontak gerus met ons en kom kuier saam, kom proe die lente. Mooi bly, tot volgende keer. Jy is die raam om my skildery, die strale rondom my son. Aanhalingstekens voor gedigte en jou onderstreepte versies in my stranddiens berg.